Goeiemôre my boetie en sissa, wees gegroet in die wonderlike naam van Jesus op hierdie geseënde Vrydagoggend en baie dankie vir die voorreg wat ek het om saam met julle te kan bid vanoggend en aan God alle eer, lof en heerlikheid vir nog 'n dag in ons lewens toegevoeg en dat ek die voorreg het om vir julle te kan bid. My boetie en sissa, baie baie dankie vir julle wat die tyd neem om hierdie gebed te ontvang. Ek bid dat daar 'n seën oor jou sal wees en dat jou lewe nooit weer dieselfde sal wees nie, want wanneer Jesus jou aanraak, kan niks stil staan nie. Is daar net dinge wat gaan skuif. Maar ek bring nie 'n woord vir ons nie, ek bid vir ons. Here, aan U alle eer, lof en heerlikheid dat ek na U toe kan kom vanoggend in U lieflike naam. Vader, baie baie dankie dat U U hand oor ons gehou het deur hierdie week. Vader, baie baie dankie vir hierdie gespaarde week in ons lewens. Dankie vir alles wat ons kon doen, vir alles wat ons kon uitrig. Vader, baie baie dankie dat U elke oomblik met ons was en nog steeds met ons is. Dankie vir elke dag se krag en wysheid waarmee U ons vul. Vir al die seëninge uit U hand, vir die voorsiening, loof en prys ons U, Here, in U kosbare naam. Liewe Here, ek wil ook kom bid dat vandag geen uitsondering sal wees nie. Vader, mag U hand oor elke boetie en sissa wees waar hulle self bevind vandag. Ek bid vir U teenwoordigheid om hulle te omvou. Ek bid, liewe Here, dat daar net vandag iets in hulle lewe sal wees wat gaan verander. In Jesus naam. Enige houvas sal breek in die naam van Jesus. Vader, vir die by die werk bid ek dat elke een sukses sal behaal in hulle werk. Ek bid, liewe Here, dat hulle krag en wysheid sal ontvang by hulle werk. En Vader, mag U teenwoordigheid elke vertrek vul waar hulle werk, in 'n kantoor, in 'n pakhuis, stoorkamer, waar ook al, bid ek, Here, dat daar net iets anders te sal wees vandag in die atmosfeer in Jesus naam. Vader, vir die wat by die huis is, bid ek. Ek weet daar is van hulle wat voel, hulle is niks werd nie. Daar is vir hulle wat voel, wat is hulle doel tog? Maar Here, ek bid dat hulle sal weet, hulle is geliefd en elkeen van hulle het 'n doel. En ek bid dat dit wat hulle hande aanraak vandag, mag dit lei tot voorspoed. Ek bid dat hulle vreugde en vrede sal baat by dit wat hulle doen vandag. Liewe Here, ek bid vir 'n seën oor dit wat hulle hande aanraak. Ek bid vir 'n seën oor hulle as mens vandag. Mag hulle 'n verskil maak in die kleinste dingetjie in Jesus Christus naam. Vader, vir die wat nou gaan slaap of wat reeds slaap na laasnag se werk, bid ek dat hulle goeie rus sal inkry. Vader, mag hulle verfris en versterk wees wanneer hulle volgende skof weer aanbreek later. Vader, ek sê vir U baie dankie vir elke gebed wat U verhoor het hierdie week, Here. Baie baie dankie dat daar soveel getuienisse is wat kom, soveel getuienisse wat gelewer word, en dit is alles uit die genade van Jesus, en daarvoor loof en prys ons U. Baie dankie, Here. Dankie dat U nooit te ver of te besig is om na U kinders te luister nie. Dankie, Here, vir elke beantwoorde gebed en elke gebed wat verhoor is. Ons loof en prys U, Here. Vader, beskerm asseblief my boetie en sissa deur hierdie dag. Ek bid dat U elkeen sal veilig hou waar hulle self bevind. In die lieflike naam van Jesus is dit my gebed. Amen en amen. My boetie en sissa, julle moet 'n wonderlike dag verder hê. Kyk mooi na julleself en natuurlik as dit die Here se wil is, bid ek vanaand vir ons weer. En tot dan, totsiens julle.